Ons sluit vandag ons reeks oor geestelike oorlogvoering uit 1 Samuel 17 uit af wanneer ons veroudaas kyk na die geskiedenis van Dawid en Goliat. Toe Dawid vir Goliat verslaan, is dit asof daar ewe skielik lewe in die lambbene van die Israeliete gekom het. 'n Mens kan jouself net indink hoe gespanne almal tydens die geveg was. Waarskynlik was dit vir 'n oomblik of twee doodstil toe Goliat dood op die grond neerval. Intoe breek daar pandemonium los. Israel besef dat hulle gewen het en die Filistyne besef dat hulle verloor het. Israel gejuig, die Filistyne vlug. Israel het eegter nie net gejuig nie, maar toe die baasvegter van die vyand verslaan is, het hulle die moed gehad om self tot die stryd toe te tree. Hulle het die Filistyne agtervolg en hulle so ver as wat hulle gegaan het afgemaai. Hulle het hulle nie gelos nie. Ons lees in vers 53 dat hulle selfs die laar van die Filistyne geplunder het. In vers 54 kry ons 'n interessante brokkie inligting. Dawid het die kop van Goliat gevat en na Jerusalem gebring. Jerusalem was toe nog 'n stad van die Jebusiete, 'n ander vyand van Israel. Waarskynlik het Dawid Goliat se kop na Jerusalem geneem om dit vir hulle te wys. Hy wou 'n boodskap aan die res van die Israeliese vyande gee. Kyk net wat het met Goliat gebeur. Sy lot is ook die hele voorland. Ons kom ook vir julle. En dit is hoe ook hier, haar die seun van Dawid uiteindelik met Satan sou afreken. Christene is nie geroep om net vir oorlewing te veg nie. Ons is geroep om tot die stryd toe te tree en in die oorwinning van ons Messias te deel. Christene is dis nie passief nie. Hulle sit nie agteroor en doen niks nie. Hulle juig. Hulle is bly oor die oorwinning en daardie blydskap bring hulle voete in beweging. Hulle tree toe tot die stryd. Hulle stry teen die sonde in hulle eie lewens want hulle weet dit is uiteindelik moontlik om die sonde te oorwin. Elke vyand wat hulle op die pad teekom, verslaan hulle. Hulle laat geen vyand oorbly nie. Christene wat aan die geveg deelneem, verslaan nie net die soldate van die vyand wat hulle teekom nie, maar hulle vernietig ook die vyand se laars. 'n Laar is 'n plek van veiligheid. Dis die plek waar die vyand sy planne teen die volk van God uitdink. Hierdie laars slyt dinge in soos organisasies, instellings en goddelose sisteme wat die vyand as 'n platform gebruik om sy aanvalle teen God se kinders te loods. Daarstens is dit ook belangrik vir gelowiges om potensiële vyhande te identifiseer. Dawid het nie gewag totdat die Jebusiete die Israeliete aanval voordat hy teen hulle beklei het nie. Hy het sommer dadelik na hulle gegaan en gesê Ons kom vir julle. Ons behoort dieselfde te doen. Ons moet die vyand vroegtydig identifiseer en neutraliseer sodat hy glad nie vir my 'n bedreiging kan inhou nie. Dit is hoe ons deel in die oorwinning van ons verlosser. Dit is hoe ons oorleef. En dit is hoe ons uiteindelik oorwin. Kom ons bid saam. Here Ons juig oor die oorwinning. Help ons om met vrymoedigheid tot die stryd toe te tree. In Jesus se naam. Amen. Ja.